Jy adverteer, stuur vir mense boodskappe en hulle reply is: "Ek het nie nog geld nie." En wat ons dan doen, is dan hou ons op. Die persoon het nie gesê hy het nooit geld nie. Hy het nie vir jou gesê hy stel nie belang om by jou te koop nie. Die persoon het slegs gesê: "Ek het nie nou geld nie." En dan gaan jy en jy maak vir jouself 'n nota. Ek moet hierdie persoon vorentoe weer vra. Dis hoekom dit so belangrik is om status op te sit. Ons dink dit baat niks. Uit persoonlike ondervinding kan ek sê, baie keer sit jy 'n post soos op Facebook. Daar is nie eers 'n like nie, daar is nie eers 'n share nie. Niemand comment nie. En dan dink jy, wat baat dit? En dan loop jy in die straat en dan praat die mense oor daai post. Ek het gesien, ek het dit doen. Verstaan? So, wees rustig. Mense sien dit raak. Hulle reageer dalk net nie. So hou aan post. Ek het dalk nie die maand conditioner nodig nie. So ek gaan niks by jou bestel nie. Ek gaan nie reageer op jou goed nie. Maar as jy nou ophou volgende maand om te adverteer en ek sien glad nie meer op jou status dat jy die produkte adverteer nie, dan gaan ek mos dan ook, daai persoon het seker opgehou. Nou sien ek hier iemand anders te adverteer, dan gaan ek by hulle bestel. Dit is goed, so belangrik is elke dag bestel, elke dag status opsit. Moenie al die foto's opsit nie, maar sit net heeltyd daarop. En nou die persoon gaan onthou jy het verlede maand conditioner geadverteer, al adverteer jy nou hierdie keer 'n handsak. Dit gaan triggers by hulle opbring. So dis belangrik om daai kontak te bou. Bly net adverteer. Coke, KFC, Steers, al hierdie groot manne, almal ken hulle. Maar tog spandeer hulle miljoene aan advertensies. Hoekom? Want dit werk. So hou aan, sorg dat jy elke dag post. En bly net volhard.